Maar in die dag van die stem van die sewende engel, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding, hy die inligting wat skokkend is, noem die Bybel 'n blye tyding, al gaan u aande hier uitloop, geskok. Kom ek lees vir u daarvan, vers 8. Eers moes hy het nie verkondig nie, nou vers 8. Maar na die sewende basyn en in die sewende basyn en 'n stem wat ek uit die hemel gehoor het, het weer tot my gesprek. Gaan neem nou die geopende boekie. Net nou of daardie begin toe hy dit moes neem, die Here sê nee nee nee, hou dit toe. Maar hier by die sewende tydperk, die laaste tydperk, die Here sê die Here, gaan neem nou die boekie. Gaan neem die boekie, geopende boekie uit die hand van die engel. En ek wens ek kon nou al vir u vertel, want viermaal sê die boek, hierdie engel staan met sy een voet op die see, die plek waar die antichrist uitkom, die ander voet op die aarde, daar waar die lamagtige dier sou uitkom. Daar wag nog groot dinge vir u. Dieselfde wat ons net so pas uit Daniël 7 vers 15 en 26 vir u gelees het, gaan ons nou vir u die boek Openbaring lees. Die bitter, soet inligting, skokkende inligting. Ek het na die engel gegaan, en ek hoop u gaan dit ook doen. Ek het na die engel gegaan en vir hom gesê, gee my die boekie. Kom ons studeer dit, sê hy. Toe sê hy vir my, neem hier die inlichting. Hier die inlichting wat openbaring toegehou was. Hier die inlichting wat Daniël toegehou was. Hy sê, neem dit. Die tyd is nou daarom het te verstaan. Ek sê vir die engel, gee die boekie. Hy sê, hy gee die boekie aan my, toe sê hy vir my, neem dit, eet dit op. Hoe eet die mens die woord? Jy studeer dit. Neem dit, eet dit. Dit sal jou maag bitter maak. Maar in jou mond gaan dit soet wees. Ek het u net nog gevra, wanneer word 'n mens bleek? Wanneer jy skok ontvang het? Ja, ek wil u vra nou vra, wanneer het u so bitter gevoel op jou maag? Wanneer kry mens 'n holkol op die maag? Wanneer jy goeie boodskap gekry het of skok boodskap? Skok. Daarom gewaarsku. Daar gaan aande wees wat u gaan uitstap en sê ek kan dit nie glo nie. Dit gaan bitter inligting wees, hoofstuk 10, of vers 10 van hierdie 10de hoofstuk. Toe neem ek die boekie uit die hand van die engel, ek eet dit toe op, en dis wat God beskik het, dat u en ek sou dit doen, ek neem dit toe uit die hand van die engel, en my mond was het soet soos honing. U gaan nog hier sê, nie omdat dit van my kom nie, want ons spreek nie, ons lees vir u gaan elke aand omtrent 80-100 tekste deur gaan. Dit gaan soet wees. Jy gaan sê, maar ek het nog nooit die Bybel so duidelik gesien nie. Nie omdat dit aan u verduidelik word nie, slegs omdat dit vir u gelees word. Dis waarom ons op die transparante werk. Dit was soet soos honing, maar toe ek dit geëet het, en ek besef wat daar staan, toe dit bitter geword. Wat moet ons met hierdie verborge inligting neem? Ek wil jy moet mooi verstaan. En hy het vir my gesê, jy moet nou weer profeteer oor baie volke, tale en nasies. Hierdie evangelie moet na almal reg rondom die wêreld gaan. Kom ons sluit nou af. Samenvatting. Ons het vanaand begin met hierdie woorde. Dis die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het. Jesus het u gevra, salig is hy wat die woorde van hierdie profesie gaan lees. Dit gaan hoor, gaan bewaar. Ek wil vir u vra, het u gesien? Met die oor, het jy gehoor, het jy in die hart geplaas, het jy dit ter harte geneem, dat jy die openbaring van Jesus is? Salig gaan jy wees, as jy dit gaan bewaar. Is daar in die binnenste op die oomblikke gevoel, Here, ek weet nog nie mooi wat kom nie, maar ek hoor dat jy vir my vra, ek moet bewaar. Het jy dit ten minste daar in die hart geplaas? Jesus sê dat daar baie valse predikante, kom ons sê die moderne woord, het u dit ingeneem, of is dit vir u te onmoontlik om te dink? Ja, u dominee, wat 'n dominee, wat 'n pastoor, ek sê weer, daar's niks spesiaal in my nie. Het u dit in die hart geneem? Jesus het hard probeer vanaand om vir u te sê, ek moet u help, dat u kan verstaan wat u besluit moet wees. Jesus sê dat hierdie valse predikers groot wonderwerke sal kan doen. Die feit dat iemand 'n wonderwerk kan laat gebeur, is nie 'n bewys dat hy van God is nie. Openbaring sê die wonderwerke gaan deur Satan gedoen word. Het jy gesien, het jy gehoor dat hierdie inligting eers deur God verseël gehou was? Het jy besef dat daar inligting is wat God eers vir ons toegehou het? Het jy gehoor en ter harte geneem dat ons nou in die tyd van die einde lewe, die tyd wanneer die inligting openbaar gaan word? Jesus sê dat hierdie inligting soet gaan wees. Wonderlik gaan dit vir u wees om te verstaan, maar die implikasie gaan bitter wees, maar toch die goeie boodskap. Groot is die seën wat tot ons gaan kom uit die studie van Jesus se opsomming van die Bybel.
het ons gelees, het ons gehoor, het ons ter harte geneem, dat dit die openbaring van Jesus Christus is, wat God die Vader aan hom gegee het. Hierdie hele boek is gevul met speciale inlichting voor ons. Dit gaan die beste tijd in je leven wees, omdat die hierdie inlichting studeer. Die boek Daniel is die sleutel. Ja, die inlichting van Jesus kan net opgesluit worden door die boek Daniel. Wanneer jullie dan die gruwel van die verwoesting waarvan gesprek is door die profeet Daniel, dit sien staan binnen die heiligdom, dan moet jy en ek gaan lees wat daar staan. Binnen die heiligdom. En nou sluit ek af met een oproep tot jy uit die boek Petrus. Is jy gereed? Petrus sê vir ons, en ons het die profetiese woord wat baie vast is. Hoe vast is profetie? Ons het die profetiese woord wat baie vast is, waarop ons toch moet aggee soos een lamp wat in een donker plek skyn, totdat die morester in jou hart gaan opgaan. Wie van u sê die hele tijd vir u, maar ek kom net nie tot oorwinning in my christelike leven nie. Hier, die profetiese woord, sonder die profetie is die Bybel vir u donker. Is het vir u donker, u sal moet die profetiese woord aanskakel. Ons het die profetiese woord wat baie vast is, waarop jy toch moet aggee, totdat die morester daar in jou hart sal opgaan. Vers 20, terwyl jy vir al dit moet weet, wat moet weet, dat geen profetie van die skrif een saak van eie uitleg mag wees. U mag nie glo wat ek vir u sê nie. U moet net glo wat die Bybel sê. Die profetie mag jy nie self uitleen nie, want geen profetie is ooit door die wil van een mens voortgebring nie, maar door die Heilige Gees, is soos die Heilige Gees heilige manne. Een van die grootste geheime in die christelike leven, wil jy dit hoor, is persoonlike Bybelstudie. Het is eers wanneer jy en ek persoonlik gaan sit met die woord van God en studeer, dat jy spontaan groei in jou christelike leven. Hulle wat op hoor sê, functioneer, het een achterstand. Daarom wil ek jy vraag, elke lesing wat jy hier gaan inneem, gaan asseblief huis toe en gaan dit oor en oor, as jy die morester in die hart wil hê. Die slim mense het toetsen gaan doen, hulle sê as jy die dinge net hoor, 3 ure na hierdie lesing gaan u nog 70% onthou. Maar oor 3 dae sal u van wat u vanaand ingeneem het, net 10% doen. Onthou, sê die mense wat het beproef het, hoe ons geheue werk. U gaan môre werk toe, u gaan die kantoor oopsluit. Die Bybel sê, maar u wat het ook met die oë gesien het, gaan na 3 ure net een bykie meer onthou, jou gehoor gaan nie oor 3 ure veel help nie, net 2% meer, maar na 3 dae, as jou eie oog ook ingeneem het, gaan jy 65% onthou, maar as jy dit met persoonlike Bybelstudie, dit self gaan lees en gaan inneem op jou eie pas, na 3 dae, is een verbaasende syfer, gaan jy nog 90% inneem. As jy die seën uit die studies wil ontvang, jy gaan elke lesing in die hand ontvang, sal u daar, ek wil vir u afeindig met die woorde, die mooiste oomblikke in hierdie reeks, gaan nie wees hier waar ons saam is nie, maar daar waar u alleen, daar in die huis gaan sit, met die woord van God. Dit gaan die reeks, en as u dit gaan nalaat, gaan u een groot seën,